Kry jy 'n salaris in die begin van die maand net om aan die einde van die maand niks meer oor te hê nie? Kry jy sakgeld in die begin van die maand en aan die einde van die maand is jy elke keer op 0 rand in jou bankrekening? Wel, jy is nie alleen nie. 7 uit 10 Suid-Afrikaners leef paycheck tot paycheck. En hier is 'n interessante statistiek. 55% van Suid-Afrikaners wat 100.000 rand of meer verdien per maand leef paycheck tot paycheck. Dit beteken, hulle kry 100.000 rand per maand, maar aan die einde van die maand het hulle elke keer 0 rand oor. Klink hierdie bekend? Jy sien, meeste mense dink dat meer geld is die antwoord tot hulle probleme, en dalk is jy in dieselfde bootjie. Dalk dink jy ook, meer geld gaan die antwoord wees tot jou probleme. Maar die realiteit is, dat as jy nie weet hoe om jou 10.000 rand op die regte manier te gebruik nie, as jy nie weet hoe om jou 1.000 rand op die regte manier te spandeer nie, as jy nie weet hoe om jou 100 rand op die regte manier te bestuur nie, gaan jy ook nie weet hoe om 100.000 rand op die regte manier te gebruik nie. Gaan jy ook nie weet hoe om 'n miljoen rand reg te bestuur nie. So ek wil jou challenge. Gaan kyk na my video's oor how to pay yourself first. Gaan kyk na my video's oor die 70-30 principle. Gaan lees my boeke oor hoe om jou finansies op die regte manier te bestuur en te bedryf. En dan vat jy daardie challenge. En jy begin om jou 100 rand beter te bestuur. Jy begin om jou 1000 rand beter te spandeer. Jy begin om jou 10.000 rand beter te gebruik. En glo my, dan sal die 100.000 rand kom. Dan sal die miljoen rand kom. Jy moet net aksie neem. Verantwoordelikheid neem vir jou finansies. En die finansies wat jy reeds het, beter begin gebruik.